As ek nie in die voorpunt van tegnologie is nie, gaan ek nie op die langtermyn oorleef met my boerdery nie. Die gebruik van hierdie tegnologie stel my in staat om meer effektief en meer winsgewend te wees. Ons is in 'n riskante bedryf wat betref pryse. Ons is oorgelewer aan 'n internasionale mark, afgeleide pryse daarvan, en om volhoubaar te kan oorleef finansiëel, moet ek tegnologie gebruik om meer effektief te wees om daai aanslae rondom pryse en markoorlewing en so aan goed te kan doen, moet ek tegnologie gebruik. In boerdery is dit noodsaaklik om by te hou by die ontwikkeling en die tegnologiese ontwikkeling. Jy weet, jy moet nie heel voor wees nie, maar jy moet ook byhou, anders raak jy agter met dit wat in die landbou gebeur. Ja, as 'n ou 'n voorbeeld wil noem, is byvoorbeeld hierdie Field View wat nou ter sprake is en vele ander om op te noem. Dan is dit hoe dit gevorder het en dit kan wel 'n groot bydrae lewer om waarde toe te voeg by jou boerdery.